Als een mens vandaag een 6000 kilometer lange tocht zou aanpak door van die onherbergzaamste delen van Afrika, dan maak je zeker dat je over een goede vierwiel aangedreven voertuig beschikt. Om en bij die jaar 1875 is daar een aantal zulke tochten aangepakt door zowat 1000 zielen met hulle grootvee, kleinvee en huisraad op ossewaans. Die dorslandtrekken, zoals het bekend zou staan, het allemaal min of meer diezelfde route gemeen gehad. Vanaf die West-Transvaal, door die Kalahari-woestijn, door Bosmanland, die noorden van Zuidwestelijke Afrika, om uiteindelijk op die hoogland van Angola tot rust te komen. Een epische tocht, wat getuig het van moed, volharding en bovenal hardkoppigheid. En hier die eerste van een reeks van twee programma's over die Dorslandtrekkers, volg ons die sporen van die tweede van die sowat vijf trekken. Reizen op ossewaans door Centraal-Zuidelijke Afrika het teen 1875 redelijk algemeen voorgekomen. Ivoorjachters, handelaars, zendelingen en ontdekkingsreizigers het zekere routes aangetekend wat later goed bekend geraakt het. Teen die laatste helft van die vorige eeuw was die grootste deel van Zuidelijke Afrika reeds door die voortrekkers en hulle nazaten bezet. Die twee boerenrepublieken was een klompie jaren al in stand. Een grootskaalse volksverschuiving in enige richting het net niet meer mondelijk gelijk nie. Toch ontstaan daar in 1874 weer een behoefte om te trek onder die burgers in die westen van die Zuid-Afrikaanse Republiek. Zo het Gert Alberts, een van die voormannen van die eerste trek, hier die behoefte uitgedrukt. Die reden van hierdie treklus was niet te doorzien nie. Ons wonings was stil en goed. Ons had geen bezwaar tegen die overheid van ons land. Ons had een roerende geest in ons hart van trek. Om verder noordwaarts voor onze land ter bewoning te gaan zoeken. Daar bestaan toch ook getuigenis dat daar grondige redes voor die groot uittocht was. Die meeste van die treklustigers was lidmate van die gereformeerde kerk. Hierdie mensen was in alle opzichten behoudend. En zou zo'n trekgedachte met groot omzichtigheid benaderen, tenzij daar wel grondige politieke of godsdienstige grieven bestaan het. Die antichrist is nu in die land gekomen en ons moet daar uit trek. Zo die boeren onder elkaar gepraat, kort na die regering van president Thomas Burgers aan bewind gekomen in 1872. Die presidentse liberale beleid ten opzichte van godsdienstonderrig op scholen en die vrije beweging van zwart mensen het tot die ontevredenheid bijgedragen. Anderen het later beweer dat hulle die naderende annexatie van die Transvaal door die Britten zien komen en om die reden vroegtijdig wou pad gee. Hier onder die Kransbergen op die plaats Groothoek nabij Tabazimbi het onze grijs grobbeler gewoon. Hij was meer dan een eeuw geleden ook van plan om aan die Dorslandtrek deel te nemen en hij had dan ook inderdaad een eind saamgetrek voor hij omgedraaid het. Sy seun, oom Hans Grobler, hy onthou nog goed wat sy oor pa hom vertel het van die trek. Het hy ooit vir julle vertel hoekom die ou mense getrek het, hoekom wou hulle toe Angola toe gaan? Volgens die 85-jarige oom Grobler wou die trekkers niet onder die Britse vlag blij nie, want hulle kry te zwaar en te bitter onder die vlag. Hulle kon niet die Engelse taal aanleer en hulle eie taal uitroei nie. En dit is wat die Engelse wou hê. Hulle wou van die boeren Engelse settlers maak, wat hulle nie was nie. In juli 1875 begin die leden van die tweede trek hier op die wallen van die Krokodilrivier bij elkaar kom. Die eerste trek het niet lang van tevoren nie, ook hier vandaan vertrek.
Dit zou bijna 18 maanden neem voor die tweede trek om in beweging te komen. In hierdie tijd het hulle een voorsmaakje gekregen van drie van die problemen wat hulle op die hele trek zou teister. Malaria, die tsetsevlieg en die bekende ou boerenkwaal Broeder Twis. Een groot wildjachter met ondervinding van die Kalahari, Jan Greiling, is tot commandant verkies. Toen het later bleek dat hij in onmin was bij Kama, die opperhoof door wie sy gebied hulle moest trek, en dat hij oor die algemeen een eensinnige man was, het die trekkervergadering vir Lou Du Plessis as nuwe leier gekies. Nou, Greiling en sy mense het dit nie aanvaar nie, en verdeeldheid het ontstaan. Dit was die voorspel tot die tragedie wat sou volg. Hier in die Transvaalse archiefbewaarplek in Pretoria vind ons nog die oorspronkelijke correspondentie wat daar gevoer is tussen die voornemende trekkers en Kama, die jong oproer van die Bamangwato. Nou hieruit blijkt dit dat die tweede trek met heel wat wantrouwen begin is. Afgezien van die probleem met Jan Greiling, waarvan ons reeds vertel het, was Kama ook onder de invloed van Britse agenten wat om teen die boeren opgesteek het. Nou, terwijl die trekkers gewacht het, kry hulle een brief wat hulle waarskuwt teen forcing a passage through Kama's territories en teen acts of aggression against the natives. Uiteindelijk laat in 1877 het die verdeelde tweede trek in beweging gekomen. Waar die zon zak in die westen, het daar een nieuwe land op hulle gewacht. 128 baans, 1900 trekossen, 7500 losbeesten, 480 peren, 1000 schapen en 213 honden, en die toch aangepakt samen met die 480 boeren en hulle makvolk. Om door die dorst te komen, zou hulle die woestijn met verdrag moest invaar. Hier, nabij die Limpopo rivier, het Lou Du Plessis vir oulaas probeer om vrede te maken. En om te reëel dat die trek in kleiner groepjes die woestijn ingaat. Jan Greiling, die stuurt toe sy boodskap, sê vir Lou Plessis, dis nie nou die tijd om bijeenkomsties te reëel nie, elke man staat nou op die platte van zijn eie voeten, my klomp die sal ek deurbring. En daar vaar hulle met 20 waas die woestijn in. Even onverantwoordelike daar nou ook stemme uit die andere groep opgegaan, as Jan Greiling kan trek, kan ek ook. Maar toe hulle op een streep by die eerste putte aankom, toe die Greilingmense se beeste die putte al toegetrap. Die dors, soos die gebied bekend gestaan het, strek vanaf die oostelike grens van vandagse Botswana tot by die Boteti rivier wat van die Okavango meer afloop, een afstand van ongeveer 300 kilometer. Dit was die ou route oor die Kalahari woestijn, met sy diep sandbedekking en zijn gebrek aan staande water. Hier zou die dorslandtrek werkelijke tragische afmetings begin aannemen. Die waanse wielen tot half speek in die zand weggezakt. Daarom is dikwijls twee spannen ossen gebruikt word om eerst één wa in te trekken en dan die ander wa toe kom uitpiekel, soos die ou mense dit gestel het. Die hele trekroute het gauw besaai gelei met huisraad, sakke vol meel en selfs waans, soos die mense hulle las ligter probeer maak. Onder die omstandighede het daar van die trekkers uit die woestijn omgedraai. In Serowe, die hedendaagse hoofdstad van die Bamangwato in Botswana, vind ons die werkswinkel van Hendrik Karel Pretorius, kleinsoon van een dorslandtrekker. Sy grootvader het uit haar rampspoedige tocht door die Kalahari teruggekeer en hom as opperhoof Kama se grofsmit en waarmaker tussen die Bamangwato's gevestig. Vandaag maak sy kleinsoon steeds een bestaan uit die herstel van die vervoermiddelen van die dag. Die werf lê besaai met stukken en onderdelen van ossewaans wat na bewering van die is waar die dorslandtrekkers meer as 'n eeuw gelede in die woestijn achtergelaat het. Ons wil by meneer Pretorius weet, hoekom sy opa om juist onder die Bamangwato's gevestig het. Toe dink hulle, hulle sal eerder teruggaan met die klein bietjie wat hulle het,
En hulle het so gedoen. Toe kom hulle hier terug. En baie van hulle, soos ons, het hier die wereld van gehou. En ons blacksmith betoers in hulle, was goeie blacksmith. Toe vraag die koning komen. Of hulle sal nie vir hulle sy mens en homself, sy baans altyd recht maak en so. Toe bly hulle. En van daar die tyd af tot nou is ons hier. Min moderne kaarte dui hierdie feestsuipplek in die Kalahari aan. Toch was dit die belangrikste waterpunt vir elke reisiger deur die Dorsland. Toe die trekkers na 3 dae sonder water met hulle vee hier aankom, moes die water lepelsgewys uitgeskep word. Die losvee het nou onkeerbaar van die dors geword. Die sand was bedag so warm dat het dwars deur die skoensole gebrand het. En die mense moes dikwels skuiling soek onder die bome. Nog voor hulle by die modderpan aangekom het, het van die moeders al skape geslag en die bloed vir hulle kinders gegee om te drink. Daarna het hulle die pensmis deur lappe gedruk, net vir 'n bietjie vochtigheid. Party het later gebid. Onder het Psalm 77 aangehef. Geval doren tot mijn eigen zal, zocht hem aan mijn bange dagen, bracht de nachten door met klagen. Partijpere was daarom nog in een goede toestand. En van die mense kon vooruitreen na die volgende waterpunt by Tlakane, om dan terug te keer met 'n bietjie water vir die wat nog deur die sand aan sukkel. Op Tlakane is nog putte gegrawe, en toe die beeste na 7 dae sonder water daar aankom, kon die meeste darm deurgehaal word. Elke dier het eers ure lank met sy bek onder die water gestaan, alvorens die geswolle tong so gesak het dat hy weer kon suik. En hier op Tlakane het die 2 trekleiers Greiling en Du Plessis weer tot versoening gekom. Daar is toe besluit om die eerste trek, wat sowat 400 kilometer west van hulle gestaan het, te vra om trekosse te stuur. Toe die noodkreet van die tweede trek Gert Alberts en sy mense hier op Rietfontein bereik, het die eerste trek al byna 2 jaar hier gestaan. Hulle dadelik sowat 184 osse gestuur. Daar is vandag nie veel getuienis oor van hulle verblyf hier nie, behalwe 'n paar grafte. Ter herinnering aan Aletta Gertruida van der Merwe deur 'n dankbare nageslag, 10 Oktober 1951. Die Aletta van der Merwe was natuurlik die vrou van Johannes Martinus van der Merwe. Hy was een van die voormanne van die eerste trek. Dit het nog steeds vir die Dorslandtrekkers gegaan oor nedersetting. Die eerste trek het gehoop dat hulle hier aan die oostelike grens van suidwestelike Afrika sou kon aanbly, nadat hulle eers op Gobabis toestemming verkry het van die oorlamskaptein Andries Lambert. Toe het later blyk dat die kaptein van die Hereros, Maharero, ook die gebied vir homself toeëien, moes die trekkers daar weer gaan mooi praat. Daarna kom daar berig dat Jan Jonker Afrikaner van die Nama ook daarop aanspraak maak. Gert Alberts het ook daar gaan onderhandel. Uiteindelik sou dit blyk dat Britse agente ook reeds hier gekonkel het. In alle gevalle was slegs tydelike verblyf moontlik op Rietfontein. En so moes die mense van die eerste trek ook maar weer die waas inspan. Die tweede trek en ook die derde trek wat intussen by hulle aangesluit het, het van Soetwaterpan voortgesukkel al langs die Boteti rivier op. Uiteindelik was daar 'n bietjie uitkoms. Hier was daar 'n water. Die 184 osse van Rietfontein het opgedaag en die grond onder die waawiele was 'n bietjie stewiger. Min wetend het hulle nou 'n groter gevaar tegemoet gereis. Malaria en die tsetsevlieg het onder mens en dier begin maai. Daar het byna nie 'n dag omgegaan sonder dat daar 'n sterfgeval was nie. Die moeras en boswêreld wat die trekkers nou genader het,
was die ideale broeiplek vir die geluidlose muskiet, wat die dodelike malaria parasiet dra. Die koors, soos die trekkers dit genoem het, maak sy slagoffer lusteloos en pap. Dit ondermyn selfs die mense wil om van hom ontsla te raak. En so het die een dorslandtrekker na die ander besmet geraak. By die Ngami meer is die tweede trek weer eens voor 'n keuse gestel. Om verder westwaarts te trek en aan te sluit by die eerste trek, of noordwaarts, al langs die Okavango morasse. En weer eens ontstaan daar verdeeldheid. Greiling en sy mense besluit om langs die Okavango te bly. Die Greiling groep het nou uiterste ellende tegemoet gegaan. Maande lank het hulle doelloos heen en weer tussen water en woestyn, tussen koors en dors getrek. In die proses het hele gesinne van malaria omgekom. Waans het naderhand net 4 osse gehad. En in sommige gevalle moes selfs koeie ingespan word. Die restant van die Greilinggroep bou die sand vir my. En hulle toe al met hierdie prehistoriese rivierloop op die Umuramba hier in Bosmanland langs getrek. Die plan was om hulle toch maar by die trek in die weste aan te sluit. Nou hier in die Koudom, soos het bekend staan, kry mens vandag nog water as jy grawe. En mens sien het ook aan die gate wat die wild hier gegrawe het. Ongelukkig was het in hierdie wêreld so gewees dat waar daar water was, daar was ook die malaria muskiet. En die sterfte het steeds toegeneem. Na bewering het lede van die Greilinggroep of die riviertrekkers, soos hulle bekend gestaan het, hulle name op hierdie reuse okrometartboom uitgekerf. Maar later het dit gebleik dat dit die name is van Duitse Schutztroepe wat in die begin van hierdie eeuw hierlangs beweeg het. Wat wel baie waarskynlik is, is dat die trekkers onder hierdie boom 2 paartjies in die huwelik bevestig het. Johannes Grobler en Hester Snyman, Emerentia van Staden en Jurie Snyman sou hier vandaan saam 'n onsekere toekoms in 'n onbekende land ingaan. Bosmanland lê vandag nog toe onder die dik sand wat die trekkers se vordering bemoeilik het. En hierin het die waawiele met die ysterbande diep weggesak. Hierdie wêreld, so wat 50 km tweespoor sukkelpad vanaf Tsunkwe in Bosmanland, het in die ou dae bekend gestaan as die Debraveld, 'n tydelike staanplek met water. Dit is hier waar die verskillende trekke weer by mekaar uitgekom het. Die toestand van die riviertrekkers toe hulle hier aangeland het, is so beskryf. Die ontmoeting was baie treurig. Hul ellende was nie te deurgrond. Siekte en dood het geheers onder mens en dier. Dit was vir ons bitter swaar om ons broers en susters in so 'n toestand weer te sien. Saam met die trekgroepe nou weer op die riviertrekkers se spoor noordwaarts beweeg, al langs die panne van Bosmanland, wat vandag nog in afgesonderdheid al 'n besonderse aantrekkingskrag vertoon. Die Verenigde Trek het hier op Leeupan in Bosmanland vergadering gehou om rigting te probeer kry. Volgens getuienis was dit asof die aanwesiges met 'n Babelse spraakverwarring getref was. Party wou voorttrek, ander wou omdraai terug Transvaal toe en sommiges het ook. Jacobus Frederik Botha is uiteindelik as nuwe trekleier aangestel en nuwe trekregulasies is opgestel. Jan Greiling, die is op 'n jagtog voort en het daarna stilweg van die toneel verdwyn. Die trekkers besluit toe om hier vandaan verder noord te trek
in die richting van die Kavango rivier. Vir 'n weile word daar getrek langs die rivier wat sy oorsprong in die Angolese hoogland het. En vir die eerste keer word die oog geslaan op 'n vreemde, wye land aan die oorkant van die magtige rivier, Angola. Die verskillende Ovambo-stamme teen aan die Kavango is egter so vyandig dat die trekkers vereers weer suidwaarts draai na die Namutoni-fontein. Langs die Itosha-pan by hierdie fontein het die Dorsland-trekkers die eerste keer tot verhaal gekom na hulle moordende tog die vorige 3 jaar. Het hulle ook geleentheid gehad om 'n inkomste te maak deur jagtogte te onderneem en dan die volstruisvere en die ivoor te verkoop. So beskryf die trekkers die Itosha-pan, waar het vandag nog tot in die oneindigheid strek. Die koers was nou weswaarts en daar is geleidelik met die pan langs verder getrek. Alhoewel die gevaar aan koers nou afgeneem het, het die voorafgaande jare se trek deur die malaria wêreld nog steeds sy tol geëis. Hierna by die Halali ruskamp lê die vrou van die trekleier Gert Alberts begrawe. Na soveel ontberinge sou ook sy nie die beloofde land binne gaan nie. Naarmate die trekkers wes van die pan getrek het, kon hulle op die gesigseinder iets waarneem wat hulle in Transvaal laas gesien het. Berge. Die Kaokoveld was destyds, soos vandag, yl bewoon deur die Himba. Vooral die boervroue was toe hartlik siek van trek, en daar is nogmaals verkenningstogte onderneem om 'n land ter ruste te soek. En groot was die blydskap toe dit blyk dat daar tussen die berge in die weste tog so 'n plek mag wees. Die grootste deel van die trek het hier bly staan op die plek wat hulle die naam Rusplaas gegee het. 'N standhoudende fontein lewer steeds water en op tydlose wyse word die inwoners se feese dors vandag nog geles. Hier het hulle stewige kliphuisies gebou en gemeen om 'n weile hier te vertoef. Eers later sou hulle ontdek dat daar reeds Britse belange in die Kahuku-veld was en dat permanente vestiging dus onmoontlik was. Die eerste gereformeerde kerk in Suidwestelike Afrika is ook hier opgerig en die oorblyfsels daarvan, saam met die van die woonhuisies, is vandag nog te sien. Tydens hulle verblyf hier op Rusplaas, kom die trekkers in aanraking met die kleurling grootwildjagter Will Jordan. Nou, hierdie man was wel ter tale, en hy had ook 'n goeie kennis van die land na die noorde. Na verskeie jagtogte in die richting van Angola, het die trekkers reeds die moontlikheid oorweeg om hulle in daardie wêreld te gaan vestig. En Will Jordan het toe ook namens hulle met die Portugese owerheid begin onderhandel. Weer eens word die oë noordwaarts gevestig. Weer eens word die waas ingespan. Agter die rug was duisende kilometer van sand, dors en koers. Sou hier die land lê waarvoor hulle gebede so lank al opgegaan het? Was dit nie dalk ook hulle lot om soos die ander nomade in Afrika eindeloos van die een fontein na die ander te trek nie? Soos die kinders van Israel vir 40 jaar in die woestyn rond te swerf nie? Die Portugese owerheid oor kan die Kunene rivier was baie ontvanklik.
Hulle het 'n boeregemeenskap as nuttig beskou om hulle te help met die onderdrukking van weerbarstige swart stamme in Angola. Hulle toe onder andere ooreengekom dat die boere hulle eie skole en kerk kon hê. 4 jaar na die sowat 600 Transvaalers van die Krokodilrivier al weggetrek het, het minder as die helfte van hulle oor die Konene getrek en hulle op die hooglande van die Serra da Chela, die Hemelberge by Humpata, gevestig. Nou ja, wat in die jare daarna met hulle gebeur het, dit is 'n ander storie.